Goeiedag sê geliefdes, ek groet julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dis weer eens 'n voorreg om met julle God se woord te deel. Halleluja. Vandag wil ek uit die boek uit praat van Jona, 'n profeet. Halleluja. Wat Jesus gestuur het na Ninive toe. Halleluja. Ons praat oor mense in die Bybel. Halleluja. En Jona staan vir my uit. Halleluja. Ek sê nie die ander profete en die anders staan nie so uit nie, maar Jona staan vir my baie uit. Halleluja. En dit leer ons baie van die skrif. Sê vir ons in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerderheid reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So dit sê vir ons dat God se skrif is daar vir lering om reg te stel en om ons te inspireer. Halleluja. Om ons krag te gee. So die hele skrif is daar vir dit. Halleluja. So elke woord wat God vir sy profete, apostels, disippels gegee het, halleluja, is vir ons 'n lering daar om iets uit te leer, halleluja, vir ons daglikse lewe, halleluja. En as ons gaan kyk na die boek aan Jona, halleluja, weet ons dat Jona is 'n ongehoorsaam aan sy opdrag wat die Here hom gegee het. Dis in hoofstuk 1. In hoofstuk 2 is hy het berou en word gered, halleluja. In hoofstuk 3 Ninive se bekering, halleluja. In hoofstuk 4 God ontferm hom oor Ninive en straf vir Jona. Ons weet dat God vir Jona opdrag gegee het en hy het gesê gaan na Ninive toe, halleluja, want ek weet hoe sleg hy is, halleluja. Die ander vertaling sê vir ons dat want hulle boosheid het opgestig voor my aangesig. En dit leer ons baie, en Jona het geweier, hy was ongehoorsaam op die opdrag van God wat God hom gegee het, halleluja. En ek glo baie keer is ons ook ongehoorsaam, halleluja, wanneer God ons 'n opdrag gee om uit te voer, halleluja, dan voel ons skaam, ons voel ons is nie werd om God se woord te deel met ons broers en ons susters daar buite of met die mensdom daar buite nie. Van God se woord sê dat ons moet uitgaan na die nasies toe, na die vier hoeke toe, halleluja, en sy woord gaan verkondig, halleluja, om vissermanne te wees, om disippels te maak vir die koninkryk van God, halleluja. Een pastoor het my altyd gevra, of nie altyd, het my gevra, Ferdi, wat kan jy hemel toe saam met jou vat, halleluja. Nie dat ons kan iets hemel toe vat nie, maar wat kan jy saam met jou vat hemel toe? En ek sê vir hom, joh, dis 'n goeie vraag. En hy antwoord en hy sê vir my siele. Ons kan siele wen vir die Here, halleluja. En ek glo dat ons moenie ongehoorsaam wees wanneer dit kom by God se woord nie, halleluja. Want God het vir elke een van ons 'n opdrag gegee, halleluja, om uit te voer op die aarde. Ons is wessels, halleluja. En ons is instrumente vir die Here, halleluja, en ons moet God se woord kan bedien, halleluja. En die Bybel leer ons ook dat daar was 'n meester in die Nuwe Testament, halleluja, wat weggegaan het vir 'n paar dae, halleluja, en het vir sy werkgewers elkeen geld gegee en dat hulle moet iets maak van dit, halleluja. En die een het van die geld gevat, halleluja, en het dit in die grond ingeplant, halleluja, en het gesê, ek sal eerder wag tot my meester terugkom, en dan sal ek dit net vir hom weer so teruggee, halleluja. Die ander een het die geld gevat en het belê, halleluja. Die ander een het ook die geld gevat en hulle het dubbel dit gemaak wat hulle ontvang het, halleluja. En die meester het teruggekom en die meester het hulle gevra wat het hulle gemaak met hulle talente wat hulle geontvang het, met die geld wat hulle ontvang het, halleluja. En die een sê dat hy dit geberg het van die weet hoe streng sy meester is, halleluja, en dat hy nie wil die geld wil mors nie en al die dinge, halleluja. Ek praat nou onder korreksie, maar dis hoe die skrif gaan, halleluja. En die meester sê vir hom dat hy sal het ontvang van wat hom gegee het, hy het niks meer het gemaak nie. En ek glo dat God ons elkeen ook 'n talent gegee het, 'n opdrag gegee het, soos vir Jonah. Alhoewel Jonah geweier het, halleluja, het God hom nog steeds gebruik, halleluja. God sal ons gebruik as hy ons wil gebruik, halleluja. Maar ons moet ook gehoorsaam wees soos Jonah, wat na die nasie van Nineve, die groot stad van Nineve toe gegaan het, halleluja, en vir hulle gaan sê dat dit lees, dit sê, nog net 40 dae en Nineve word verwoes. Die mense van Nineve het toe in God geglo en hulle het 'n dag aangekondig om te vaas en te bid, halleluja. En ek glo ook selfs dat ons moet die mense voorberei, van die Bybel sê, die uur het aangebreek en die Here God is op pad, Jesus is op pad om sy kinders te kom, halleluja. En as ons nie gereed is nie, halleluja, gaan ons dit nie maak nie. En as ons ook nie die mense vertel daar buite, as ons nie gereed is nie, halleluja, gaan ons dit nie maak nie. En as ons ook nie die mense vertel daar buite nie, die Bybel sê, as ons weet, in Ezekiel, as ons weet, en ons vertel nie die mense daar buitekant nie, halleluja, ons sê hulle nie dat in wat se gevaar hulle is, en ons weet wat die gevaar is die bloed op ons hande, halleluja. Maar as ons hulle gaan sê, halleluja, dan is die bloed op hulle hande, halleluja. En so ons, as ons iets weet wat God se woord, se opdrag sê, dat ons moet onsself bekeer, ons moet onsself doop, halleluja, in die naam van ons Here Jesus Christus, en ons weet dit, halleluja, en ons doen dit nie, is daai bloed op ons hande, halleluja. Kom ons bemoedig mekaar met God se woord, halleluja. Kom ons gaan uit soos Jonah, halleluja. Ons weet dat hy was afgegooi van die skip af, halleluja, en hy was vir 3 nagte en 3 dae in die vis se mond, halleluja. En in hy benoudheid, die Bybel sê, in my nood het ek tot die Here geroep en hy het my gebed verhoor, halleluja. En dit maak nie saak hoe diep jy in nood is nie, halleluja. God sal altyd jou gebed gehoor, halleluja. As ons net nederig wees, as ons net gehoorsaam wees, as ons net bekeer van ons verkeerde dinge af, sal God sy hand uitrek. Hy sal sy oor oopmaak en ons hoor, halleluja. Hy sal ons uit die moddersluie uitred, halleluja. Kom ons bemoedig mekaar aan. Kom ons wees soos Jonah, halleluja, wat gehoorsaam is, halleluja, hoewel hy ongehoorsaam was, maar het 'n tyd aangebreek wat het erg gewees het in sy lewe, halleluja, dat hy moes in sy nood, in sy benoudheid, moes hy God uitgeroep het en God het hom gehelp. En in hierdie tyd, halleluja, is daar baie mense wat vasgevang is, halleluja, in nood, in benoudheid, in die doderyk en halleluja. Maar ek en u, die Bybel sê ons is die lig en die sout van die wêreld. Ons is die lig van die wêreld en die sout van die aarde. As ons die lig is, moet ons lig maak in die donkerte, sodat mense hulle self kan bekeer van hulle verkeerde dinge en hulle harte vir die Here gee.